Hallo julle, so ons ons is by eh uh, sessie nommer 9. In ons is nou by Romeine hoofstuk 12. Nou hier hier begin ons 'n nuwe letterlik die nuwe uh, hoofdeel. Eintlik word Romeine in twee groot hoofdele opgedeel as jy wil. Genesis, uh, ekskuus, uh, Romeine 1 tot 11 en 12 tot 16. En hier begin ons by Romeine 12 by eintlik die volgende hoofgedeelte. Hoekom is dit 'n hoofgedeelte? Hier gee Paulus imperatiewe. Hy gee vir hulle beveel, hy gee vir hulle praktiese instruksies reg deur vanaf hoofstuk 12 vers 1 tot aan die einde van hoofstuk 16 gee hy opdragte. Hoekom doen hy dit? Hy begin in vers 1 deur te sê: "Nou dien ek 'n beroep op julle broers op grond van die groot ontferming van Christus." So hy sê: "Ouers, ek het nou vir 11 hoofstukke lank gepraat oor die groot ontferming van God. Die feit dat ek het julle vertel dat God ehm um, kwaad is oor die sonde, maar dat hy ons 'n nuwe lewe gee in Christus Jesus." Romeine 3 vers 20 en verder en um, hoe dit ons um, net soos Abraham geglo het kan glo in vryspraak kan verkry. Romeine 5 hoe ons in die nuwe uh, hoe hoe Adam die ou Adam was, hoe Christus die rol van die nuwe Adam speel wat ons kon wat ons kon vrymaak. Romeine 6 het ons, ons 'n nuwe posisie het in Christus. Romeine 7 dat ons die nou volgens die nuwe wet leef. Romeine 8 dat niks ons kan skei van die liefde van Christus nie. En dan Romeine 9 God se genade op Israel en op al die heidene. En dan begin hoofstuk 12 met en nou doen ek 'n beroep op julle vir die eerste keer ouens op grond van al hierdie baie goed wat ons nou vir mekaar gesê het gee ek vir 'n nuwe gebod. Nou vir Paulus verander die evangelie alles. Want in hoofstuk 1 tot 11 gee hy nie net interessante filosofiese of teologiese idees nie. Hy gee vir die mense in Rome 'n wêreldbeskouing Met ander woorde, hy gee hulle 'n lens waardeur hulle na die hele wêreld moet kyk. Paulus los al die praktiese probleme op deur die bril van die evangelie self. Vir Paulus is daar nie, okay, hier is die evangelie van God en hier's my finansiële probleme wat ek self moet oplos of op 'n ander manier moet na kyk nie. Paulus sê, die evangelie spoel deur na jou finansies toe, na jou uh, verhoudinge moet jy met jou ouers, met jou kinders, met jou vrou, met jou man, met uh jou kollegas by die werk, jou jou keuses wat jy elke dag maak, hoe jy belasting invul. So vir Paulus, moedie evangelie alles deur sien. Hy gee vir die mense nie net oulike geestelike idees nie. Hy gee hulle 'n wêreldbeskouing. Met ander woorde, hierdie is hoe jy die ganse lewe, wêreld, werklikheid moet na kyk. Hy sien natuurlik, hy sien met ander woorde hoe hulle eintlik in Romeine hoe die lewe werk. As jy jou lewe leef sonder om met hierdie bril van Christus te kyk, dan mis jy uit op die realiteit van die lewe. En daarom sê hy, nou doen ek 'n beroep op julle. Want as jy vir iemand 'n wêreldbeskouing gee, 'n uh, totale lens waardeur jy die na alles kyk, beteken dit daai wêreldbeskouing verander alles hoe jy vir nou of leef. So hoe moet ons vir nou of leef? Omdat ons hierdie hele wêreldbeskouing gebaseer is op die offer van Christus. En op se opstanding bring Paulus hierdie twee die dood en die opstanding van Jesus bymekaar in vers 1 en 2 van Romeine 12 en hy sê gee julle self aan God as 'n lewende en 'n heilige offer. So hy sê, dis die enigste lewenswyse wat sin maak as jy hierdie wêreldbeskouing wat Christus vir ons verdien het aanvaar. Is alles verander. Jy lewe nou soos 'n offer. Soos wat Christus homself gegee het as 'n offer en gesterf het. Maar hoe ek opgestaan het. Nou leef ons nie sterf nie. Nou leef ons as 'n offer vir God en gee ons ons ganse lewens vir hom. Alles behoort nou aan Christus en alles wat ons doen, besluit en dink word nou gedoen vanuit hierdie wêreldbeskouing. En dan sê hy in vers 2: Laat God jou verander. Hierdie jou denke te vernuwe. Dan sal jy ook 'n onderskei wat vir God wat vir God goed ehm um, aanneemlik en volmaak is so paulus sê heng hierdie ding is so belangrik as jy wil weet wat's reg of wat's verkeerd begin jy jouself begin om die wêreldmaskou totaal te aanvaar en begin om jouself as 'n lewende offer te gee in jou journey as 'n offer aan die Here sal jy sommer outomaties kan begin onderskei oor die tyd wat reg en goed is en hoe jy eintlik moet leef maar dit alles begin by jou denke laat god jou verander as jy nou al hierdie goednes weet van Romeine 1 tot 11 laat toe dat god dit gebruik om jou denk om om al jou goed hier binne te vervang, om al die gedagtes hier binne gevange te hou sodat jy 'n slaaf kan word van die waarheid, 'n slaaf kan word van die vryheid wat Christus jou gee, 'n slaaf kan word van van ultimate realiteit. Jy gee jou jou denke heel eerste aan die Here. Daarom sluit Paulus hier aan by 'n baie sterker tradisie die boek Spreuke. Spreuke 4 vers uh, 23 sê vir ons: Wees veral versigtig met wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou hele lewe vir die jode was jou hart die sentrum van jou denke. Jou ingewande was jou gevoelens, jou emosies. So jou hart is is dit wat in jou innerlike wêreld aan die gang was. Dit is hoe jy dink. En jy worstel met 'n klomp goed. En Paulus sê dis die sentrum van jou menslike bestaan is hoe jy dink. Gie jou denke van ehm um, gie jou denke vir God. La, laat God toe om jou te verander, dit jou denke te vernuwe. En dan sal jy uiteindelik nie eeltyd hoef te vra is dit reg of is dit verkeerd, moet ek so maak of moet ek so maak, moet ek gapse daud trek of moet ek in Johannesburg bly, moet ek immigreer of moet ek bly? Gee jouself eens as 'n offer vir God en dan sal al hierdie ander goed in plek val. En dan van vers 3 af tot aan die einde van hoofstuk ek eh, tot, tot in die middel van hoofstuk 15 gee Paulus praktiese implikasies van hoe dit moet gebeur. Nou julle kan gerus kyk na die skriftelike gedeelte om te sien wat hierdie praktiese implikasies is. Romeine 12 vers 1 en 2 dien eintlik vir ons as 'n opskrif vir die ganse res van Romeine. So jy kan die hele res van Romeine uh Toe op van vers 3 tot en nader aan die einde van hoofstuk 16 kan jy lees hierdie bril van hoofstuk 12 vers 1 en 2. Gee jouself aan God as 'n lewende en heilige offer en laat God jou verander in jou denke te vernuwe, dan sal jy kan leer om te onderskei. So gaan gerus voort met die skriftelike gedeelte.